Bakleiery het Saterdagaand by die Tuine Sportklub in Hercules, Pretoria uitgebreek tydens 'n wedstryd tussen die tuisspan en Bronkhorstspruit Rugbyklub. Volgens die afrigter van Bronkhorstspruit se eerste span, Tuine Sportklub, is een van sy spelers met 'n rooi kaart afgestuur en het die skeidsregter die speler van die veld vervloek. Toeskouers het glo toe ook ingespring, bierbottels gegooi en die bakleiery het uitgebreek. Die wedstryd is geloof 25 minute vroeg gestop. Nee, hierdie is onnodig. Van Bronkhorstspruit. Hierdie oom moet Ek wil net vir hulle ons kant wys. Hier sit ons kant. Doordelik is. Dis hulle kant. Anyway, nee, as jy vir die blauwe linie gee, maak hulle hierdie klap toe. Nee, hierdie ref moet hulle rustig aan ons maak die klap toe. Ek sal die beste kyk.